bamba. Mama se kindjie is 'n lied wat ons van klein tyd af ken. Hansie slim, hy wou die berg uitklim met amma, gesellig saam gesing. Suikerbos, ek wil jou hê, wat sal jou mama daarvan sê, was nog een eie Afrikaanse trots. Hoe Afrikaans is ons taal, en is hier om te bly, vir al sy pracht en praal, is er geen ander wijze waarop ek my gevoel in woorde kan omskryf. Ek weet het is die taal net vir my. O, Rijpaard. Ja, het is een vliegongeluk geweest. Dit wat ek wel kan onthou is, ek het, dit was in Pietermaritzburg baie geweest. Ek het opgestuig en seker so 100 voet, toe voel ek die vliegtuig verloor krag. En daar was toe, ek voor my kyk, want die gewone procedure is, as jy jou motor verloor, na jy opgestuig het, dan met jy die control kolom vorentoe druk en dan probeer landingplek soek, maar daar was bome voor my gewees. Toe draai ek so bykie en toe was ek klaar, soos wat hulle noem die stolspoed. En toe gaan die vliegtuig in een spin in. En dit was op 100 voet gewees. En ek weet nie hoekom of wat gebeur het, maar daar was een plaasdammetjie nabij geleef wat ek gesien het. En al wat ek in onthou, ek het gesê, Here, ek wil nie nou al doodgaan nie. En ja, toe beland ek in die plaasdam. So dit was eintlik 3 wonderwerke in 1 gewees, die feit dat ek... Ek het soveel petroleum en water in my longe gehad en ek het my bene gebreek en ek was bewusteloos. Ek dink ek was soos 2 minute, een paar sekondes bewusteloos gewees. En daar het mense naby gebraai en hulle sien toe daar gaan die vliegtuig af en hulle toe gehardloop sien toe en die vliegtuig was ondersteboe en ek was nog vasgegespe gewees met die veiligheidsgordels en hulle het my op 'n manier daar uitgekry en hulle toe kunstmatige asemhaling gedoen en ja, toe onthou ek net, ek het wakker geskrik, nog op die kant van die damwalletjie en met die mense wat so oor my staan. Dit beïnvloed die mense lewe in die oogpunt van jy begin 'n bietjie dieper dink oor dinge, want jy is definitief 'n tweede kans gegin en dan verander hou maar so 'n paar dinge wat jy weet nie reg is en wat pla en ek het vrede gemaak daarmee en ek is net dankbaar dat ek nog 'n lewenskans gegin is. Allerwijze waarop ek my gevoel in woorde kan omskryf. Ek weet het is nie taal net vir my. Van Potchefstroom tot die klein Karoo, kom allemaal saam vir Afrikaans. Hoe Afrikaans is ons taal en is hier om te bly. Vir al sy pracht en praal is er geen ander wijze waarop ek my gevoel in woorde kan omskryf. Ek weet het is die taal net vir my. My Afrikaans. Ek het 'n groot seleksie Afrikaanse en Engelse liedjies, oorspronklike liedjies wat ek geskryf het, wat in my archiewe gereed lê vir die dag as ek so gelukkig sal wees om 'n platenkontrak los te kan slaan.